en ek is Miss Planet International 2019. Vir al die uitkwaggas, dit is so voorreg vir my om nie net die land nie, maar die skool ook te verteenwoordig het. En ek wil vir julle almal sê, as julle 'n droom het, glo in dit en wees jouself en as jy iets glo, glo in dit al die pad, want drome word waar. En ek hoop binnekort weer vir die kwaggas te kom kuier.